Okay, welkom by nog video's van hoe om ons ex alleen te kry, né? Nou nie ons ex nie, net hierdie ex. Dis die ex waarvan ek praat. Okay, ek het nou geen probleem met exe of enigiets in my lewe nie, maar hierdie ex moet alleen kom. Okay. Ons wil hê hierdie ex moet alleen wees. Maar hierdie ex is soort van in 'n verhouding met 'n twee, daar word opgetel en daar word ook gemaal en wat jy dalk kan dink is, o, ek wil gou 'n -2 aan al twee kante en dit gaan dit maklik maak. Maar hierdie 2 is nie regtig 'n 2 nie, want hierdie is 'n 2 wat gemaal word met 'n ander 2. So ons gaan eers hierdie hakkies met uitmaal. Nou as jy nie weet hoe om hakkies uit te maal nie, ek moet nou net hierdie maal met die 2 moet gemaal word met die x en die 2 word gemaal met die 2. So 2 maal x is 2x. Kom ons skryf dit mooi in blou. 2x en 2 maal 2 is 4. En dis 3. En nou kan jy sien hoekom -2 nie sou gewerk het nie, want as ek -2 aan al twee kante gedoen het, dis eintlik 'n 4. So ek moet -4 aan al twee kante, sodat ek die 2x alleen kan kry. En dan kry ek 2x is gelyk aan 3 minus 4 is -1. Weereens 'n negatiewe getal, dit lyk dalk nie mooi nie, maar dis nog steeds 'n getal met gevoelens en ons moet daai gevoelens waardeer en ensovoorts. Maar hierdie x word gemaal met 'n 2. So nou gaan ek om dit die teenoorgestelde doen, dus ek gaan deel deur 2 aan al twee kante. En nou kry ek x is gelyk aan -1/2. Okay, daai 2 en daai 2 gaan ons nou uitkanselleer en 'n 1 word. En hierdie is dan -1/2. Het kan geskryf word net terloops. Het kan geskryf word as -1 op 2. Kan geskryf word as -1/2. Het gaan geskryf word as 1 op -2. Al hierdie goed is dieselfde ding. Okay, so het maak nie rarig saak nie. Maar ja, cool. Kom ons kyk gou na nog 'n voorbeeld. Dalk, hier is nou 'n bietjie anders, want ons meer as 1 x in hierdie voorbeeld. En hopelik is daar nie meer as 1 x in jou lewe nie, want dit klink nou baie ingewikkelde en gekompliseerde lewe. Maar anyway. So hierso het ek al die x'e. Wat ons gewoonlik wil doen is ons wil al die x'e of al die veranderlikes wil ons aan een kant hê, en ons het hier 'n probleem want hier is 'n x aan hierdie kant en aan daai kant, maar ons wil x alleen kry. So wat ek hier gaan doen is ek gaan eintlik 'n x wegvat aan al twee kante. Jy kan ook sien as, o, ek gaan nie die x oorvat en is 'n plus x, so hy word 'n minus x, selfde ding. En as ek dit wil oorskryf is 2x plus 3x, en ek gaan skryf, oh, dis 'n minus x, sorry, minus, ek gaan skryf 1x, net vir die verduideliking is dit bietjie makliker, maar jy weet, minus x is minus 1x, is dieselfde ding, ons is net lui in wiskunde, ons wil nie altyd die ene oral skryf nie, want ons ene oral. Een ding wat ek wil hê jy moet agterkom is hierdie x en daai x, hulle is gelyksoortige terme. As ek hier 'n kwadraat gehad het, dan sou ek nie hierdie twee kon, jy weet, optel of enigiets nie, want hulle is nie dieselfde eenhede nie. Dis soos as jy sê ek meet iets in meters en ek meet, sorry, nie is gelyk aan nie. Ek meet iets in meters, maar ek meet iets in vierkante meter. En jy weet, jy kan nie, meter is 'n direkte afstand van een plek tot 'n ander plek, en hierdie is 'n oppervlakte, en dan kry ons nog ander goed wat volume is. Daar is nie 'n manier hoe ek volume kan optel by vierkante meter nie, jy weet, of ek kan nie afstand, jy weet, net optel by vierkante meter nie. So dis hoekom ons hierdie twee goed nie, hulle is nie dieselfde ding nie, so ek kan hulle nie by mekaar tel nie. Maar gelukkig, wel, kom ons sê so, in 'n ander video sal ons so van die einde van hierdie serie sal ons bietjie kyk na wat doen ons met kwadratiese vergelykings, maar vir nou was ons baie gelukkig, en die x'e is almal, jy weet, dis gelyksoortig, en ek kan net sê 2 plus 3 minus 1, ek dink dis 4x, en dis 4. Jy kan seker nou al sien wat die antwoord is, maar die mooie manier hoe ons hierdie gewoonlik oplos is, ons deel net deur 4 aan al twee kante, daai 4 is deel weg, en ons kry x en 4 op 4 is 1. Yay!